Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. Goeiemiddag, dames en heren, ik groet julle naar die wonderlijke groot naam van de Koning Jesus. Wat een besonderse voorreg is het vandaag om dit een stukje met julle te deel. Ik wil vir julle vandag net sê dat ons dien een levendige God, verstaan. Hy is dieselfde God wat die water en wijn verander het. En hy is vandag, morgen en oormorgen is hy nog dieselfde. Hy was gister ook dieselfde, verstaan. En ik wil vir julle bemoedig vandag, as daar die persone wat nou kyk na die video, verstaan, en jy voel dat jy is vastgevang in een klom goeikies, verstaan. Jy is in een gat, jy kan nie deurbreek, jy verstaan. Jy voel niemand het jou lief, jy voel dat jy is niks werd. Jy wil ek weer vandag sê dat sy of jy is geskapen, is uniek geskapen in die beeld van God. En hy het vir ons sit en lief. Vandaag praat ik over een slot. Ja, een slot. Dus is een slot in mijn hand. En ons kan baie apparaten vat en gebruik om die slot op te maken. Om het op te breek, om het op te kap. Maar op het einde van die dag, ons gaat sukkel, we staan soos Jesus, ek kan hem niet zo opmaak, ek kan hem niet oopbuit, ek kan hem niet opkap, we staan. Ek het iets nodig om hem op te maak. En nou vandag wil ek sê, net zoals die Here in ons leven, we staan, die Here is die sleutel, we staan. Hy alleen kan die slot kom oopmaak. Baie mense is soos een toegesluite slot. Hulle praat nie oor hulle selfie. Hulle is kwaad, hulle is negatief, hulle het soveel woede, hulle het onvergevensgesindheid in hulle harte in, hulle gaan jare sone om met hulle loved ones te praat, van hulle daar die bitterheid, hulle daar die kwaad in hulle harte in. En ek wil vir hulle vandag sê dat baie van ons mense gaan ons leven so. Maar op die einde van die dag wil ek vir hulle vandag bemoedig en ek wil vir hulle sê dat net Jesus Christus kan daar die slot van jou kom opsluit, verstaan? Jy het seer in jou hart, jy voel dat jy is niks werd, wil ek vir vandag sê dat jy is iets werd, jy is geskapen volgens die beeld van God en hy het jou ontzettend lief. En laat ek gewoon net verder gaan hier so. Baie mense het emoties, hulle as gevolg van hulle het haat, hulle het onvergevensgesindheid, gesins, emoties van dood, as gevolg van hulle verwerping, hulle het haat, innerlijke kook, hulle soos een milipot pap. Verstaan, hulle borrel hier binnen, maar hulle het nog altijd daar die eie ekke, hulle wil hier met iemand geen praat hier, hulle denk nog nie, ek is nog so oulik, en ek is nog so mooi, en alles is dit. Maar ek wil vandag sê, dat, if nothing changes, nothing changes. As jy nie een stap van die Here in sy woord in, nader tot my en ek sal nader tot jou. Die Here het gesê, hy gaan dink om te nader na jou nie, hy het gesê, wacht wel dat ek gou miskien kyk, wil ek nader tot jou nie. Die Here is hier een mens dat hy sal liegie en hy bly by sy beloftes. Ek wil vir julle skrif gedeeltes net gou lees hierso uit Johannes uit Johannes 1 vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê: "Daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem." So die Here het die sondes kom wegneem vir my, vir jou wat nou kyk. Hy het op Golgotha gesterf vir my en vir jou. En ek wil sê dat dit maak die saak waar jy gaan vandag hier, verstaan? Die Here se bloed het kom skoon was. Dan wil ek nog een gedeelte lees uit Johannes 14 uit vers 6. Jesus antwoord hom: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe." Ek lees dit weer. Jesus antwoord hom: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my." So jy kan baie dankies doen, jy kan, maar wat sy excuses het in die lewe, maar as jy nie jou hart vir die Here gaan gee nie, gaan jy nie opeindig waar almal moet opeindig nie, en die ewige lewe beerwe nie. Ek wil vir julle sê dat, ek was ook vastgevang in verskillende goedjies, en ek het gedank, ek is ook eie ekke, ek het gedank, ek het vol hoogmoed, ek het een klom goedjies geëet, en vandag is ek een keer spyt vir die besluit wat ek gemaakt het. Ek het my hart vir die Here gegee, en dit is die beste besluit wat ek nog ooit gedoen het, verstaan? Die Heer het my hart kom verander, daar die hart van klip het hy kom verander, en het die hart van vlees ingesit. En ek wil vir julle vanmiddag net sê dat ek het gedink dat ek sal uit die gat kon kom, ek het gedink ek gaan sterwe die manier hoe ek gelewe het, ek het gedink dat ek is in die cirkel en ek moet so doodgaan, verstaan? Ek wil nie deelgeneem het in niks nie.
Maar die dag toen ik besluit het om mijn hart voor de Here te geven, het die Here voor mij uit die gat uit het opgehaal. Ik zie veel mensen, dit is een van die beste dingen ooit. En ik meen, hij is iemand wat hij zal liggen. Hij heeft voor mij kom uithaal uit die gat uit. Hij heeft voor mij een nieuwe mens gemaakt. Hij heeft voor mij kom schoon was met die bloed van die lam. En niks is speciaal meer als mij, niet verstaan. Jij wat nou kijk, verstaan. Hij kan het in jouw leven ook doen. Maar die verschil is, ik heb die stap gevat. Ik heb die tree gegeven, verstaan. En jij wat nou zit en kijk en jij denkt voor jezelf, maar die, maar die, hou op verskoning zoek, verstaan. Ons het genoeg tijd gemors. Genoeg tijd het ons voor die vijand gewerkt. En het is nou tijd dat ons alles voor God gee. En as daar persoon is vandag wat sy hart vir die Here wil gee, wil ek net sê dat jy die gebed saam met my sal doen. Dankie Here, dankie vir die geleentheid Here wat ons het my God Here. Here ek vra my God Here dat u net elke persoon my God Here, Here wat nog nie daardie besluit gemaak het om u as hulle saligmaker te vat Here, ek vra dat u net hulle sal aanraak vandag in die naam van Jesus my God Here. Here ek bid my God Here dat hulle nie sal kan stryd in die Heilige Gees my God Here. Here ek bid my God Here dat daar wel nou sit Here dat u hulle sal aanraak my God Here. Here dat hulle sal nie in die naal wees nie, dat hulle sal opstaan en te sê Here, Jesus ek help my. Ek kan nie meer nie in Jesus naam. Amen. Ek wil net vir julle sê dat dit is super super lekker om die Here te dien. En ja, dis nie altyd so maanskyn en roos nie. Die Here sê in sy woord en dat as ons volgelinge van hom word, dan gaan jy vervolg word. Jy gaan vervolg word. En ja, dit gaan, ons gaan vervolg word, maar ek wil hulle vandag sê dat dis jy moet te werk, verstaan. Die Here het vir ons allemaal ontzettend lief en hy is net die beste, verstaan. En ek wil hulle regtig sê dat dit is een super super lekker gevoel as die Here met jou pad saam in jou loop, verstaan. Jy op jou eie, jy kan dit doen nie. Jy wat nou kyk, as jy nou dink dat jy het jou hart vir die Here gegee, jy het een bietjie teruggeval, verstaan, vra ek vandag dat jy net een gebed doen en vir die Here vra dat hy net sal kom lewe binnen in jou hart en ons kan nie sonder Jesus Christus nie. Baie van ons mense dink nog daar buiten, ja, ons kan, wat ons kan nie. Hy is die weg en hy is die waarheid en hy is die lewe en ek wil vir julle regtig sê dat genoeg tyd het ons gemos, dat ons vandag daar die besluit maak om vir koning Jesus as ons saligmaker te aanvaar. En ek wil vir julle sê dat, ja, baie mense sê, baie christene daar buiten, hulle lewe in hulle lewe, verstaan, valse christene, verstaan, want hoekom, ons kinder nog, ons rook nog, ons hoereer nog, verstaan, ons praat van die ander brothers, om Mercedes Benz, of ek kom kerk toe, maar omdat ek wil net kom gesien word, omdat ek een nieuwe penselstrijp soet aan het, of ek het een nieuwe hoed aan, dat die mense moet nou van my eer. Op einde van die dag, mense daar buiten, ons moet nie mense tevrede stel nie, ons moet God te vier is wel. Amen. Wat maak die ouwe binne? Ons rol! Hoe kan ek aan ons navies, Johannes? Nee man, wacht op broer man, dat ek lucht krijg! Jy gaan nie mind as ek hierdie aan die einde gebruik. Nee! Ek kan net die ding nie indruk, want hy is op pad terug. As het en dit sal ons dan nie sê. Sy is op pad terug. Okay,